Corrie, ek wil sommer net vir jou dankie sê, net op 'n praktiese noot, die laaste paar weke, is dat hy verskriklik paar goeders, paar maande, en het vreeslik paar goeders hier reggetimmer, verby gekap, aan mekaar gesit, afgeskuur, ingesit, en dan kry ons die rekening, en dan het die goed 20.000 gekos, en dan betaal die kerk 9, jy weet, of soeits, so Corrie, sommer net dankie vir wat dit, wat jy met jou hande hier by die kerk doen, en besig is om te doen, ons waardeer. Ek het, weet jy, ek kan rarig sien dat die Here in die gemeente werk, en as ek het sê, dan is dit dan nie, jy weet, blond vir die klavier tokkel is so oulik, so die Here werk hier, jy weet, of hy verhaal. Ek wil dit met julle deel, dat, en ek wil miskien oor die volgende paar weke dit 'n bietjie meer gereeld doen, want ek in Henning sien dit, jy moet jou sommer reg maak, Rudy, ons kan vir jou kans gee, hoor, sommer daar, terwyl jy daar langs Henning sit. Want in die gemeente sit daar verskriklik baie Corries en Rudies en Louis en Michelles en Adels en so kan ek opnoem, maar en weet die Here rarig besig is om ongelooflike ding te doen, so ek wil dit so uit met hulle sê. Corrie, vertel gou vir my, hoe was jou lewe vorige 30 jaar? Ek het 'n goddelose lewe geleef. Drank. Geen dissipline nie. Huislike dissipline vooral. Ek het gemaak soos ek wil. My vrou en my kinders was nie 'n faktor in my lewe nie. Ek het geluister vir mense. Ek het geluister vir my dronkmaat. Ek het net aangegaan. Asof ek alles onder beheer gehad het. Ek het geglo dat alles onder beheer. Maar ek het so vir mense leed aangegaan. En die ergste van alles is, die wat my die liefste weet, die vrou my kinders. Ach, ek het weggegaan, vir een week, tot hulle nie eens weet waar ek nie. En as ek net op een dronk spriet uit, en ek het net aangegaan. Ach, ek het, die lijn het kos al by die huis af. Dit is, en dit is wat jy gedoen het, en ek het net, dis my lewe, ek het die Here nie in my lewe gehad nie, ek het geglo myself. Corrie, ek sien dat jy so 25 kilo's gewig verloor het. Was jy op 'n dieet gewees, of wat het jy gedoen? Jy is 'n paar vrouens wat, sy sê wie nie, wat wil weet wat jy gedoen het. Drank. Ek het opgehou drink en ja, ek my vrou en my twee dogters het gedink, ja, hulle wil allemaal nie weet, pa, wat doe jy? Maar ek kan nie vader sê, hulle moet opgehou drink, want hulle het nie die probleem. Ek het opgehou drink en ek het die Dit is net al die lekker, want het saam met die drank is ons wel baie ding waarom jy gepaard gaan. En ek het dit geloos. En dit waar ek... Corrie, nou, jy was nou ou wat vir jare soos baie van die mense hier vandag in die kerk gesit het en toch, dit was jou levensstyl gewees. Nou sê vir my, waar het verander? Wat het gebeur? Vertel gauw van ons wat jy weer uitgaan. Ach, ek moet so vannacht iets sê, man. Ek vind dit sê, weet jy, ek het vir jare, ek het nie elke sondag kerk toe gegaan, nie. Dit sê ek eerlik, maar as ek kerk toe gegaan,
Ek het maar net in die kerk ingestap. Ek wou maar net weer iemand gesien gewees het, wat ek in die kerk was, maar my lewe was nie daar volgens nie, glad nie. As ek in die kerk uitgestap het, niks het verander. Kon jy nou sê, hoe laat jy by die Here uitgekom, wat het gebeur, hoe dit gebeur? Ek weet, dit is voorbij, ja. Wat die een mens, die ander mens, jou sal sal, kom neem die Here aan, kom na die Here toe. Miskien die dominee nie, miskien iemand wat die Here baie goed ken. Wat wil jy sê? Word 'n kind van die Here.